Algebra. Vereenvoudig uitdrukkings. Deel monome met monome. Monome is nou weer enkelterme. Wanneer ons monome deel, doen ons dit in 3 stappe. Die eerste ding wat ons deel is die koëffisiënte. Jy gaan dit deel net soos wat jy gewone heelgetalle of breuke deel, en hier kom die teken ook in. Jy moet jou reëls ken. As die tekens dieselfde is die antwoord positief, en as die tekens verskil, is die antwoord negatief. Die tweede ding is om die veranderlikes of onbekendes te deel. Om met onbekendes te deel, moet jy jou eksponentewette en spesifiek jou deelwet van eksponente baie goed ken. 'n derde ding wat belangrik is by deel en by onbekendes, is dat ons altyd beperkings vir die onbekendes moet stel. Onthou, ons kan nie deur 'n 0 deel nie, en daarom kan geen van die onbekendes waarmee jy deel, gelyk wees aan 0 nie. In jou antwoord moet jy altyd die beperking gee, dat die onbekendes nie gelyk kan wees aan 0 nie. Alles het onder die lyn staan. Ons spring sommer dadelik weg met voorbeelde. 12a tot die mag 3, b tot die mag 5, gedeel deur minus 6a kwadraat b. Wanneer ons met veranderlikes of algebra werk, skryf ons deelsomme altyd as breuke. Kom ons doen dit. Die deelsom is nou 'n breuk. Ek gaan dit nou 'n bietjie langdradig verduidelik. Jy hoef dit nie op hierdie langdradige manier te doen nie. Hierdie is net om vir jou te verduidelik. Sodra jy dit kan verstaan en goed kan doen, kan jy oorslaan na die kort pad wat ek op die einde van die video verduidelik. Die eerste stap is om die koëffisiënte te deel. Hier het ons 12 gedeel deur 6. Onthou, alles is styf teen mekaar geskryf, so dit beteken maal. Daar's geen plusse of minusse tussenin nie. Nou werk ons met die veranderlikes en ons gaan eers die a's doen. A tot die mag 3 gedeel deur a kwadraat. Daar's nog 'n onbekende, die b's. B tot die mag 5 gedeel deur b. Kom ons vereenvoudig nou die breuke. Plus gedeel deur 'n minus is 'n minus, en 12 gedeel deur 6 is 2, minus 2. A tot die mag 3 gedeel deur a tot die mag 2 gee. Wat sê die wet nou weer? As die grondtal dieselfde is, trek ons die eksponente af. Is die grondtal dieselfde? Ja, albei is a. So ons kan sê a tot die mag 3 minus 2. En die laaste onbekende b, hier is b tot die mag 5 gedeel deur b. As daar nie 'n eksponent geskryf staan nie, beteken dit dat die eksponent eintlik 1 is. So dit is 5 minus 1. B tot die mag 5 minus 1. Dit gee vir ons minus 2, a tot die mag 3 minus 2, dit is 1, en maal b tot die mag 5 minus 1 is 4, so b tot die mag 4. Wat sê maal nou weer? Ons kan die maaltekens uithaal en alles styf teen mekaar skryf. Minus 2 a b tot die mag 4. Nou wat moet jy nie vergeet nie? In ons oorspronklike vraag is die a en die b onder die lyn. Wat mag a en b nie wees nie? 0. Ons kan nie met 0 deel nie. So ons moet ons beperking skryf dat nie a of b 0 mag wees nie. Enigiets maal 0 is 0. So ons kan nie met 0 deel nie. Ons het volgende voorbeeld. Hakies, minus 2a, sluit die hakie, nog 'n hakie, 4a tot die mag 3, b tot die mag 5, sluit die hakie, gedeel deur minus, hakie, 2a kwadraat b, sluit die hakie kwadraat. Dit is 'n gedeel deur en ons skryf dit oor as 'n breuk. Voordat ons kan begin deel, moet ons eers van die hakies ontslae raak. Onthou jy wat sê die orde van bewerking? Jy moet altyd eers die hakies doen, voordat jy kan begin deel. Goed, kom ons doen dit. Bo die lyn het ons 2 monome wat ons moet maal. Wat maal jy eers? Die teken. Minus maal 'n plus bly 'n minus. Dan het ons die koëffisiënte. 2 maal 4 is 8. En nou die veranderlikes. A maal a tot die mag 3 is a tot die mag 4. Die grondtalle is dieselfde en daarom tel ons net die magte bymekaar. Daar is nie nog 'n b nie, so ons vat net die b tot die mag 5 saam. En nou vir onder die lyn, wat gaan hier aan?
Ons het iets verhef tot 'n mag. Waar staan die minus? Buite die hakies. So ons verhef dit nie tot 'n mag nie en dit gaan net so oor na die antwoord toe. Die antwoord gaan negatief wees onder die lyn. Wat maak ons nou met die mag? Alles binne in die hakie word nou verhef tot daardie mag. Die eerste, die koëffisiënt. 2 tot die mag 2 is 4. En a², wat sê die wet? Ons maal die eksponente met mekaar. So dit gee a tot die mag 2 maal 2, wat 4 is. En die b, sy mag is mos 1 en daar staan niks nie, so 1 maal 2, dit is 2 b tot die mag 2. Nou staan niks meer hakies nie en jy kan begin met die deelsom. Eers die koëffisiënte. Minus 8 op minus 4. Nou vir die a. A tot die mag 4 gedeel deur a tot die mag 4. En ons maal dit met die b's. B tot die mag 5 gedeel deur b tot die mag 2. Kom ons werk dit uit. Minus 8 gedeel deur minus 4. 'n minus gedeel deur 'n minus gee 'n plus. Ons hoef nie die plus te skryf nie. A tot die mag 4 gedeel deur a tot die mag 4 is 1. Enige iets gedeel deur homself is altyd 1. Maal, en wat sê die eksponentwet? As die grondtal dieselfde is, hulle is albei b, so hulle is dieselfde, dan trek ons die eksponente van mekaar af. B tot die mag 5 minus 2. Nou kan ons dit vereenvoudig. 2 maal 1 is 2, b tot die mag 3. Belangrik onthou om jou beperkings te gee. A en b mag nie 0 wees nie, want ons kan nie met hulle deel nie. Nou vir die kortpad, ons eerste voorbeeld. 'n plus gedeel deur 'n minus is 'n minus. 12 gedeel deur 6 is 2. A tot die mag 3 gedeel deur a tot die mag 2. Ons kan sê a tot die mag 3 minus 2, dit is 1, so ons bly oor met a. En b tot die mag 5 gedeel deur b, ons trek die eksponent af, 5 minus 1 is 4, b tot die mag 4. En onthou die beperkings, jy moet dit altyd gee. A en b kan nie 0 wees nie. Ons tweede voorbeeld. Ons vat die kortpad nadat ons klaar die hakies uitgewerk het. So onthou die kortpad kan eers gebruik word as jy die breek vereenvoudig het en al die hakies en die ander bewerkings reeds gedoen het. Goed, minus deel 'n minus is 'n plus. 8 gedeel deur 4 is 2. A tot die mag 4 gedeel deur a tot die mag 4. Hulle kanselleer mekaar uit, hulle is presies dieselfde. Dit word 1, maar enigiets maal 1 bly mos homself, so ons kan dit sommer heeltemal uithaal. B tot die mag 5 gedeel deur b tot die mag 2. Ons eksponentwet sê as die grondtal dieselfde is, trek ons die eksponente af, so dis b tot die mag 5 minus 2. Ons bly oor met 3. Die antwoord 2b tot die mag 3. En altyd skryf jou beperkings neer. Nie a of b mag gelyk wees aan 0 nie.